Môre, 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 kan julle glo, dis klein Saterdag, die middel van die week, en ek hoop jy het 'n heerlike nagrus gehad, en mag jy vandag weer saam met die Here Jesus in sy groot liefde gaan lewe. Mag die Heilige Gees jou beskutting wees, en mag die Vader se genade vir jou groot wees. Ek lees vanoggend Matteus 27. Dit is nou net nadat Jesus gekruisig is en hulle het hom begrawe. Dan lees 'n ou in vers 61. Intussen het Maria Magdalena en die ander Maria daar reg voor die graf se ingang bly sit. Ja, julle, die kuns om te wag. Ek dink hierdie was maar 'n stil Sondagoggend. Die afgelope dae het maar pynlik in haar siel, haar hele wese kom nes maak. Alles het onwerklik gevoel, dit was vir haar so onverstaanbaar. Sonder die Here Jesus was haar lewe, haar hele toekoms antwoordloos. En haar troos en haar hoop het saam met hom daar aan daai kruis gaan sterf, want nou was hy weg. Dit het vir haar gevoel hy was nou vir altyd uit hulle lewens uit weggeskeer. Maar tog het Maria gekies om sommer net daar by die graf te gaan sit. Sommer net daar waar Jesus se liggaam was, om daar te gaan stil word, om daar haar hart te gaan uithuil, al haar vrae te gaan vra. Sy het nie die opstanding verwag nie. Sy het maar net by hom gaan sit. Sy het maar net daar in haar liefde vir hom by hom gebly. En weet julle wat gebeur toe? In haar wag verskyn die Here aan haar. Daar kom maak hy met haar, iemand wat hoop verloor het, hy kom maak met haar weer bemoeienis. En daar kom roep hy haar op haar naam en hy wys homself haar. En dit is toe alles verander. Want toe was haar vrae nie meer belangrik nie. Want toe was daar weer 'n toekoms, 'n nuut gevonde hemelse hoop. En weet julle, ek en jy moet ook soms sommer net by die Here gaan sit en op hom wag. Wag op sy teenwoordigheid, wag op sy by jou wees, sy hart van liefde, want dis daar wat jy sal hoor hoe hy jou naam roep en hoe hy jou weer verseker, jy is syne. Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons saam. Here, vandag wil ek maar net by U wees en ek wil net op U wag. Ek wil in U liefde wees. Help my om dit reg te kry. Amen. Dankie julle. Julle moet 'n mooi en 'n geseënde nuwe dag hê. Ons praat môre weer. Totsiens.